sof met bietjie daaraan van amakay a Jesu. Presteer. Dit sal net so religie wees. Van die wil net so kortliks ingaan. As ons nog hier waren, ek is daarom nie iemand wat so lang sof maak. Amen. Ik het gekomen voor jou blijheid te brengen. Als een blijheid is voor allemaal. En die blijheid is, maakt niet uit zomaar niet. Maar hij zei, ik het voor jou blijheid is. En die blijheid is wat het voor jou heeft gezegd. Die Heer zet is klaar met jou. Hij zei, kom probeer mij.
En ek kan jou ander persoon maak. En jy kan 'n ander persoon raak. As ek op jou lewenspad gekom het, dan gaan jy verander wees. Amen. Prys die naam van die Here.